Baie welkom aan elkeen wat inskakel by hierdie online diens van Wonderboom Poort, Sondag 10 Januarie 2021. Mag jy saam met ons die goedheid en liefde van die Here vier en beleef. Kom ons begin deur saam te sing of net bidden te luister na Vlamlied 113. Here Jesus, U skyn oor almal. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie dat ons vandag met ons stemme en in die woorde van hierdie lied kan sê, die Here is groot, die Here is goed. Jesus se naam is die groot naam in die heelal. U skyn in majesteit oor almal. Ook in 2021 bely en beleef ons dit, dat daar nie 'n ander naam gegee is wat ons kan aanroep of wil aanroep, deur wie daar redding is nie. U naam sluit tyd en ewigheid oop. U naam is die naam wat soos balsem oor ons uitgegiet is, wat seën bring, wat verlossing bring, wat heling bring. U is die eregas waar ons as gelowiges so virtueel saam is. Maak nou die woord vir ons oop. Maak ons harte oop. Is ons gebed in die naam bo elke naam, Jesus die Here. Amen. Vandag staan ons stil by die leesrooster tekst Psalm 29. Dit is een van die tekste vir die week en dit is 'n epifanie psalm. Onthou verlede week het ons gesê dat epifanie beteken daardie oomblikke in die Bybel waar God se heerlikheid deurbreek en sigbaar word in hierdie wêreld. Verlede week het ons stil gestaan by Jesaja 60. Waar God se heerlikheid geskyn het oor Israel en dit hulle in staat gestel het om self liggiefees mense te wees wat God se heerlikheid kon sigbaar maak aan ander. Psalm 29 is 'n natuurpsalm wat vertel hoe God se heerlikheid en grootheid deurbreek en sigbaar word in die skepping. Kom ons lees. Psalm 29, 'n psalm van Dawid.
Prijs die Heere, jylle jimmelinge. Prijs die Heere om sy eer en mag. Prijs die Heere om die eer van sy naam. Buig voor die Heere by sy heilige verskyning. Die stem van die Heere weer klink oor die waters. Dit is die machtige God wat die weer laat dreun. Die Heere self is op die groot waters. Die stem van die Heere is machtig. Die stem van die Heere is vol majesteit. Die stem van die Heere kloof die seders van die Libanon oop. Hy laat die Libanon bokspring soos 'n kalf en die Sirion soos 'n jong bees. Die stem van die Heere laat weerlig uitslaan. Die stem van die Heere laat die woestyn bewe. Die Heere laat die Kades woestyn bewe. Die stem van die Heere laat wildsbokke ruk van skrik. Dit stroop die bosse kaal. In sy paleis roep allemaal uit, hoe geweldig. Die Heere heers oor die watermassas. Hy heers vir altyd as koning. Die Heere gee krag aan sy volk. Die Heere seën sy volk met oorvloed. Dit is die woord van die Heere. Geseend is elkeen wat het in sy of haar hart bewaar. Hoor jy die stem van die Heere in die skepping? Josef Kars was 'n Kanadese fotograaf wat gespecialiseer het in gesigsfoto's van bekende mense. Die enigste foto wat hy ooit van agteraf geneem het, was van die beroemde bleskop cellist Pablo Casals in 'n klooster in 1954. Kars vertel dat hy besig was om sy toerusting reg te kry, toe Casals Bach op sy cello begin speel het. Kars was so meegevoer deur die musiek, dat hy skoon vergeet het hoekom hy juist daar is. In daardie oomblik het hy die foto van die man wat sy cello speel geneem. Hierdie foto was deel van 'n Kars uitstalling in Boston, en die kurator het agtergekom dat 'n sekere man elke dag vir ure lank voor die foto gaan stilstaan. Die kurator het hom nuuskierig uitgevra waarop die man saggies geantwoord het, "Sst, kan jy nie sien ek luister na die musiek nie? Kan jy die musiek hoor as jy na die foto kyk?" Die groot vraag vanoggend is, kan jy die stem van die Heere hoor, wat soos musiek oral rondom jou speel, in die natuur, in jouself en in ander? Dit is natuurlik nie musiek wat vir almal hoorbaar is nie. Gelowiges hoor iets waarvoor ander mense doof is. En daarom is die tema vandag, hoor jy die musiek van God se teenwoordigheid? Hoor jy die musiek van God se teenwoordigheid? Daar is drie dinge in die Psalm wat ons help om God se musiek te hoor, en die eerste is lofprysing. Vers 1 en 2 sê, prys die Heere, jylle jimmelinge, prys die Heere om sy eer en mag. Prys die Heere om die eer van sy naam, buig voor die Heere by sy heilige verskyning. Die eerste ding wat ek moet doen om God se stem te hoor en sy teenwoordigheid te beleef, is dat ek 'n skuif moet maak na die hemel. Prys die Heere, jylle jimmelinge. David begin hierdie psalm deur van terrein te verskuif. Hy is in een oomblik nie meer in sy paleis in Jerusalem, of in 'n grot aan vlug vir Saul, of soos Psalm 3 sê, ergens in die woestyn op vlug vir sy seun Absalom nie. Die oomblik as David begin loof, sluit hy aan by die hemelinge. Is hy in 'n ander wêreld, in God se wêreld, is hy in die voorportaal van die hemel. Dit sê die Ou en Nuwe Testament, die oomblik as jy God begin loof, vervaag die grens tussen hemel en aarde. Kom jy saam met die hemelinge in God se grootse en heerlike teenwoordigheid. En so word elke lofprysing 'n stukkie epifanie, waar God se heerlikheid deurbreek in jou wêreld. In jou gees sluit jy aan by miljoene der miljoene in die hemel wat daar om die troon is en om dag en nag om sy grootheid en heerlikheid eer.
Die eerste ding wat Johannes sien, toe hy namens ons een kykje in die hemel kry, daar in Openbaring 5 en 6, is die eerste ding wat hy sien, lof. Hy sien een ontelbare groot skare, uit elke volk, stam, taal en nasie, elkeen met helder wit kleren aan, met palmtakke in die hande. Hy sien hoe hulle voor God buig en hom loof en prys wat tot in alle ewigheid regeer. Elke keer as ek Godse lof op my lippe neem, of ek nou in een woestijn is, of in een grot, of in een paleis, daardie oomblik raak hemel en aarde aan mekaar en breek een stukkie van die hemel op aarde deur, en so beleef ek ietsie van my eindbestemming. Solank as wat ons gebede net klaagliedere en memorerings is, ritueeltjies wat ons maar vinnig onnadenkend opsê, vir so lank gaan ons nie die hemelse musiek hoor nie. Lofprysing bring jou in die teenwoordigheid van hemelinge. Lofprysing maak die hemel 'n werklikheid reeds hier op aarde. Lofprysing maak dat jy die hemelse musiek kan hoor. Dit is die eerste manier hoe ons bewus word van die musiek van Godse teenwoordigheid, en dit is deur hom net te begin loof en prys. En die tweede manier, sê Psalm 29, is om Godse teenwoordigheid raak te sien in die grootsheid van sy skepping. Dis eintlik waaroor die hele Psalm handel. David kyk na die skepping en hy word bewus van Godse magtige stem in die natuur. Dis hy wat die magtige waters laat bruis, hoe hy die stormwinde beheer, hoe weerlig in sy diens is. Spurgeon het gesê dat die mens hierdie psalm moet lees tydens 'n donderstorm, want ons lees ten minste 7 keer van donderweer in donderstorms en weerligstrale, omdat jy dan dieper sal verstaan wat die psalm probeer sê. Wanneer jy bewus word van Godse grootheid in die natuur, is dit epifanie oomblikke. Psalm 29 sê, epifanie is nie beperk tot sekere tye en plekke nie. Dit gaan oor die oomblik na oomblik se bewuswording dat God regtig is en dat hy hier is, by my. In sulke oomblikke vervaag die grens tussen hemel en aarde ook. My pad het die afgelope week gekruis met een van Lina Spies se gedigte getiteld Diens. Ek was eers bietjie huiwerig om dit hier te lees, want ek voel 'n ligte knypie of twee. In hierdie gedig sê sy wat Psalm 29 ook sê, dat jy God se stem duidelik in die skepping hoor, en veral nou waar die kerkgebou toe is, wil die Here dalk vir ons iets sê deur hierdie gedig. Want vir party van ons dink partykeer dat God mos net in 'n kerkgebou met 'n mens praat. Diens van Lina Spies. Ek hou die Sabbat deur tuis te bly. Ander woon 'n kerkdiens by. Dis 'n boomgaard wat my koepel bou. Een koorlid is 'n Piet my vrou. Geen predikant wat my verveel, ek hoor alleen die soet gekweel. Geen koster lui sy somber klok, ek is 'n pelgrim sonder sondagrok. God, die meester dominee, voer in my kerk die woord, en ek, hemelsgelukkig, luister ongestoord. Dis waar, sê Psalm 29, God se roepstem klink ook deur die Piet my vrou, want as jy luister, is die musiek van sy teenwoordigheid oral in die skepping. Jy hoor dit in die weerlig, jy hoor dit in die gedruis van die groot watermassa by ou grabies, jy hoor dit in die fluistering van die windstilte, jy hoor sy roep in die oorloosie teen die muur wat saggies die sekondes wegtik. En as ek 'n ligte knypie kan waag in die rigting van Lina Spies,
As jy fyn luister, hoor jy sy roepstem in die somber lui van 'n kerkklok en selfs deur 'n vervelige predikant. Want hang dit nie alles van jou gesindheid af nie? Want jy kan in die mooiste tuin sit. Jy kan kilometers ver stap op 'n ongerepte strand. Jy kan luister na die boeiendste prediker. Maar as jou gedagtes besig is met môre se bekommernis en jou hart oorspoel is met die sorge van die lewe, sal God se roepstemme jou telkens verbygaan. 'n Derde manier hoe ons bewus word van die musiek van God se hierwees, is die manier hoe hy sy kinders se lewe versterk. Die laaste vers sê: "Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed." Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed. Die Psalm sluit met ander woorde af dat God nie net kragtig werk in die natuur nie, maar ook kragtig in sy kinders se lewens. Dit is ook epifanie oomblikke, daardie tye wanneer jy bewus word hoe God in sy liefdevolle majesteit bonatuurlik in jou lewe inwerk en jou seën met krag en oorvloed waaroor jy self nie beskik nie. Die woord wat hier gebruik word vir oorvloed is die bekende Hebreeuse woord shalom. En shalom dui op 'n omvattende genoegsaamheid wat jou deel is. Die 2020 nuwe vertaling vertaal dit met vrede, dat God ons seën met krag en vrede. En shalom, oorvloed vrede, is nie afhanklik van hoeveel of hoe min jy het nie. Dit is nie eers afhanklik van of jy gesond is of nie, en of jy jou in 'n woestyn bevind of in 'n paleis nie. Hierdie shalom, oorvloed vrede, is hemelse musiek wat net God se kinders kan hoor, maak nie saak waar hulle hulle bevind nie. Hoor jy hierdie shalom musiek in jou lewe? Want dis daar. Vers 11 sê, hy seën sy volk. Elkeen van sy kinders seën hy daarmee. In die Nuwe Testament beloof Filippense 4 vers 7, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Hoor jy die musiek van sy vrede in jou lewe? Dat al is die berg vandag voor jou hoe hoog en die Goliat hoe groot, die almagtige Skepper God seën jou met krag en oorvloed vrede vir 2021. Ontvang dit vandag opnuut uit sy hand en begin te dans op die musiek van sy teenwoordigheid in jou lewe. Amen. As ek in die aand na sterre kyk, of die geure van die blomme ruik, as ek sien hoe al u berge lyk, dis wonderlik voorwaar. As die winde deur die bome suis, of as donder weer u krag bewys, as ek voel hoe lewe in my bruis, dis wonderlik voorwaar. As die branders op die rotse breek, of 'n blom verkoop ons met sy reuk, is u baie meer as net 'n preek. U's wonderlik voorwaar. Daar is niks, o Heer, vir u te klein, want u sorg ook vir 'n blaartjie fyn, en u bloed maak mense harte rein. U's wonderlik voorwaar. As ek sien hoe u met mense werk, met u liefde sonder maat of perk, as ek voel hoe u my lewe versterk, dan weet ek, u is meer as bloot maar net 'n Heer wat ver daarboven in die wolke troon. U is die Heer wat altyd in my woon, daarom voel my hele lewe skoon. U is wonderlik voorwaar, ja u is, u is wonderlik vir my. Amen. Kom ons sing lied 464 of luister net bidden daarna, O Heer my God.
Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhoud. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister, grasse, stroom en wind. Hoe hier die sorg, verklein, vergroot, vir alles. En die sorg dag, na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele skepping klink het saam. Hoe heerlijk eer u grote word mens in ons gebroke wereld. Kom vestig hy sy koningsheerskappij. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Hy maak ons deel van al die grootse werke. Hy laat ons bid, hier dat die ryk mag kom. En kom die weer, in heerlijkheid op wolke. Maak u volkomen niet u eiendom. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is u, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlijk eer u grote naam. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele skepping klink het saam. Hoe heerlijk eer die grote Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.